Ag, baie dankie. Okay, great. Mense, waarvoor word die blou sak gebruik? Wel, vir baie dinge, maar ek het jou hulp nodig. So, hy is nie net daar so om oulik te lyk nie, hy is nie daar so vir enige rede nie. Hy is daar vir 'n spesifieke rede. Laat ek jou wys wat jy binne in hierdie sak gooi. Wat moet alles hierin wees? Jou sparsakkies en jou watersakkies of oor van daai goeders, ja. Ja. Hey, mamma se wyn en pappa se bier. Okay, ons het dit. Yes, Castle Lights is hier so in. Kyk, daai wat jy by Komma weer kry, julle, ja. O ja, hier is jou koffiehouertjies, hulle moet ook hier in. Ja, waterbottels. Ja, hou dit op om in die hele kar te los. Gooi dit in die blou sak. Okay, even hierdie klein blueberry goedjies. Ah, die ou wat die meeste nonsens aanjaag, sit hom in die blou sak. O, selfs papier. Papier, enige papier. Okay, o, ja, die burger moet hier inkom en harde karton. Wat is daai? Is dit soos metaal? Dis aluminium en hy's blik. Blik. Okay, so blik kom ook hier in. Ja. Wit papier en dan hierdie recyclable, want daar staan. Ooh, melkbottels, there we go. As hy bleach, daai bleach plastiek bottels ook. Die sap ene. Ook so, jy met 'n pizza boks is ook belangrik. Hy kom ook in die blou sak. So hierdie is 'n nuwe enetjie wat jy in kan sit, is die polystyreen. Ons kan hulle ook nou verwerk. So, sit hom in die blou sak. Ah ja, die botterbakkies julle, hulle moet ook hier in wees. En sê gou vir my die proppies, die doppies van die Coke. Doppies ook van die Coke. Okay, great. So alles wat plastiek, papier, polystyreen is, alles basies behalwe kosse moet in die blou sak kom. Okay. Nou laat ek vir julle wys hoekom. Goed, so welkom hier so by Henkie Waste. Nou hierso is waar ons die blou sakke uitsorteer. Papier, hier's bokse, hier is alles. Dit is ongelooflik wat hierdie dames doen hier elke liewe dag. Hulle sit letterlik en sorteer al julle goeders hier so uit. Maar kom ons nou kyk na die blou sak in die hoek, né? Nee. Kyk, goed, so die blou sakke, right, hulle word dan nou hier neergesit. Dan gaan die dames en hulle split dit op met die verskillende goeders soos papier, plastiek, glasbottels of wat ook al. Sien, daar is soos ewen 'n Aromat botteltjie daar so hulle sorteer al hierdie goedjies uit met die hand sodat ons dit kan recycle. Okay mense, so wees die Vader Kersfees van recycling. Maak jou blou sakke vol, want dit word actually gebruik hier in George om werk te skep, om ons aarde te red en om George skoon te hou. So wees deel van die verskil en doen jou waste in jou blou sakke nou.